Groete in die wonderlijke naam van ons koning Jesus, geliefdes. My naam is Israel Thijs, welkom by Broodbreek, die program van die Here waar ons dagelijks so hoofstukke die Nuwe Testament het lees met die doel om ons Christene te versterk en te vernuwe op 'n dagelijkse basis. Vandag gaan ons voort met Handelinge hoofstuk 12 en die opskrif lees: Jakobus word vermoor en Petrus gearresteer. In die tyd het koning Herodes Agrippa party van die wat aan die kerk behoort het laat arresteer en hulle mishandel. Hy het Jakobus, die broer van Johannes, met 'n swaard laat vermoor. Toe Herodes sien dat dit by die Jode byval vind, het hy nog verder gegaan deur ook Petrus tydens die fees van die ongesierde brood te laat arresteer. Hy het hom in die tronk gesit en deur 4 afdelings van 4 soldate elk laat bewaak. Herodes wou hom na 'n Paasfees in die openbaar verhoor. Soos Petrus dan die tronk bewaak. Die kerk het aanhoudend vir hom tot God gebid. Die nag voordat Herodes hom in die openbaar sou verhoor, het Petrus tussen 2 soldate geslaap, terwyl hy met 2 kettinge geboei was en 'n ander wagter die tronk deur bewaak. Met een staan daar 'n engel van die Here by Petrus en 'n lig skyn in die sel. Die engel stoot toe aan Petrus se sy en maak hom wakker en sê: "Staan gou op. Die boei het van die polse afgeval." Toe sê die engel vir hom: "Maak vas jou perd en trek jou sandale aan." Hy het so gemaak. Daarna sê die engel vir hom: "Trek jou jas aan en kom agter my aan." Petrus het hom uit die sel gevolg. Hy het nie besef dat die optrede van die engel werklikheid was nie, maar het gedink hy sien 'n gesig. Hulle is by die eerste wag verby en ook by die tweede, en toe hulle by die eisterhek kom wat na die stad toe lei, het dit van self van hulle oopgegaan. Hulle het buite toe gegaan en 'n eind met die straat afgestap. Toe het die engel Petrus skielik verlaat. Uiteindelik dring dit tot Petrus deur wat met hom gebeur het en hy sê vir homself: "Nou besef ek eers regtig dat die Here sy engel gestuur het om my uit die mag van Herodes gered het en van die kwaad wat die Jode gehoop het om aan my te doen." Toe dit vir hom duidelik geword het, is hy na die huis van Maria, die ma van Johannes, sy noemnaam is Markus, waar 'n taamlike groep saam was en gebid het. Hy het aan die buitedeur geklop en 'n diensmeisie met die naam Rodei het kom hoor wie dit is. Toe sy Petrus se stem herken, het sy van blydskap nie die deur oopgemaak nie, maar binne toe gehardloop en uitgeroep dat Petrus by die buitedeur staan. Maar hulle het vir haar gesê: "Jy is skoon van jou wysie af." Toe sy egter daarmee volhou, het hulle gesê: "Dan is dit seker Petrus se engel." Intussen het Petrus weer geklop. Toe hulle oopmaak en hom sien, was hulle baie verbaas. Hy het met sy hand vir hulle bedui om stil te raak en vir hulle vertel hoe die Here hom uit die tronk gelei het. "Vertel vir jou Jakobus en die ander gelowiges wat gebeur het," het hy gesê. "Hy is buite toe en het elders heen vertrek." Toe dit dag word, was daar groot ontsteltenis onder die soldate oor wat van Petrus geword het. Herodes Agrippa het hom laat soek. Toe hulle hom nie kon kry nie, het hy die wagte verhoor en bevel gegee dat hulle tereggestel word. Hierna het Herodes van Judea na Caesarea toe gegaan en 'n tyd daar gebly. Herodes was destyds baie kwaad vir die mense van Tyrus en Sidon. Daarom het hulle 'n gesamentlike afvadering na hom toe gestuur met 'n vredesvoorstel, omdat hulle stiere vir kos van Herodes se land afhanklik was. Hulle het Blastus, die koning se kamerbediende, oorgehaal om vir hulle 'n audiensie by Herodes te kry. Op die vasgestelde dag het Herodes sy amptsklere aangetrek, op sy verhoog gaan sit en hulle in die openbaar toegespreek. Die mense het hom toegejuig: "Dit is die stem van 'n God, nie van 'n mens nie." Onmiddellik het die engel van die Here Herodes getref, omdat hy die verering aanvaar en nie aan God gegee het nie. Hy is deur wurms opgevreet en het gesterf. Maar die goeie nuus het verder versprei en baie het tot geloof gekom. Barnabas en Saulus het teruggekom nadat hulle opdrag in Jerusalem voltooi het. Hulle het vir Johannes met die noemnaam Markus saamgeneem. Amen. En daar het ons geskrewe woord van God, geliefdes: onthou, die Here is lief vir u.